Suid-Afrika se ekonomie lyk sleg. Vroeër van deze week is die 2015-16 jaarverslag van die Global Entrepreneurship Monitor bekendgemaak. En dit wys entrepreneurs se voornemings om 'n nuwe onderneming te begin, het met byna 30% gedaal. Ekonoom Mike Schuessler sê die staat maak het gans te moeilik vir entrepreneurs om hulle eie ondernemings te begin. Dan wonder een mens net baie keer of hierdie ouens net vir entrepreneurs net meer papierwerk wil gee en nie werk wil skep nie. Volgens die verslag het net 44% van entrepreneurs toegang tot finansiering en net 42% die toegang tot voldoende onderwys en opleiding. Van die 15.7 miljoen mense wat werk het, is net so wat omtrent 1.3 miljoen, dan word minder as 10% werk vir hulself. Die feit dat die ekonomie in die eerste kwartaal met slegs 0.4% gegroei het, is 'n gevolg hiervan. Dit terwyl die bevolking groei teen 'n koers van so wat 1.8%. Die feit is, ons groei net nie. Tensy ons groei het van meer as 1.8%, word ons effektiewelik gemiddeld armer. As Suid-Afrika wel tot rommelstatus afgegradeer word, kan dit tot 'n resessie lei waar die ekonomie nog verder gaan laat verswak. Schuessler sê uiteindelik gaan net politieke wil en leierskap die ekonomie weer op koers help kry. Carla Kutsie, Eunice, Johannesburg.